Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanny Meyburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Goeiemôre. Ja, ek sê vir jou die week haas al weer na sy einde toe. Die dae loop, dit hardloop, die maande hardloop. Lente is amper hier. Ag, ek noem dit nou baie keer dat ek praat van die tyd wat so loop, maar weet jy, as ek het nou hierdie naweek het ons 'n bietjie lekker saam met ons kinders tyd gespandeer en wie ons kinders is besig om onder ons uit te groei. As ek kyk na hulle ouderdomme, my laaste meisiekind is besig om matriek te skryf en weet jy, die tyd stap net aan, 'n mens voel jy wil dit vashou. Vanmôre gesels ek met jou weer eens uit Hooglied uit met die gedagte van my begeerte is na jou. Hooglied 7 vers 6. Hoe mooi en hoe lieflik is u, o liefde, onder al die genietinge. Vers 10. Ek is my beminde sin en sy begeerte is na my. Met die gedagte, my begeerte is na jou. Met ander woorde, na jou geliefde, nê? Vanoggend met hierdie skrifte in gedagte, hierdie vers 6 en vers 10 van Hooglied 7, maan ek jou om mekaar te koester binne die huwelik. Met ander woorde, soos my dogter se kerel vir my seun eendag gesê het, hy sê, my vriend, jy moet jou plant water gee, dan sal sy groei. Nou ek wil met die getroude mense vanoggend praat. Jy weet Paulus sê aan die jonger geslag wat verliefd raak en troumateriaal raak, dat hulle moet eerder trou as om te brand van die begeerte. Want jy weet begeerte nê, is 'n vlam en 'n vlam wil brand en moet aan die brand gehou word, want die hitte van die vlam dryf tog koudheid en eensaamheid weg. En in die vlam vind ons tog nabyheid, troos en sekuriteit van mekaar. En Paulus gee ook die volgende raad en hy sê dat man en vrou binne die huwelik moet huweliksvoorregte vir onbepaalde tye van mekaar weerhou nie. Hulle moenie onbepaalde tye van mekaar wegbly nie. En hy gee die rede hiervoor. Dit is tog so duidelik en algemeen verstaanbaar, want deur weg te bly van mekaar af, huweliksvoorregte van mekaar te weerhou, dan gee jy die duiwel 'n plek om 'n voet in die deur van julle huwelik te kry. Jy weet, baie hartseer huweliksverhale wat selfs in die skeihof geëindig het, het te maak met die feit dat huweliksvoorregte vir een of ander onbenullige rede van mekaar onthou is. Jy moet onthou dat as daardie vlam van begeerte ontvlam het, nê, en begin brand het, wil dit aangeblaas word. En kan ek jou nou goeie raad gee vanoggend? Moenie dink jy straf jou huweliksmaat om dit van hom of haar te weerhou nie. Jy tree dwaas op. As die vlam nie kan brand binne die huwelik nie, gaan dit op 'n ander plek opvlam. Hou dit in gedagte. Moenie mekaar straf daarmee nie. Julle begeerte na mekaar is nie duiwels nie. Dis God geïnspireer. God het jou so gemaak. Anders sou Paulus nooit gesê het, as jy brand van begeerte, moet jy trou nie. Met ander woorde, God het jou so gemaak. Onthou nou net, moenie vuil en lelike verwagtinge vir mekaar stel, sodat jou huweliksmaat 'n weerzien in jou aksies ontwikkel en hom of haar vlam vir jou uitblus nie. Dan is dit jou eie domheid. Wees wys en hou dit rein. Moenie ons skrif vergeet nie en weet dat wat ons skrif sê, is presies wat jou huweliksmaat se gevoel oor jou is. Wat sê ons skrif? Hooglied 7 vers 6 en vers 10. Hoe mooi en hoe lieflik is u, o liefde, onder al die genietinge. Ek is my beminde sin en sy begeerte is na my. Brand jou vlam nog vir mekaar. Dit mag dalk vreemd klink van hierdie platform af. Maar wil ek vir jou sê, blaas die vlam in julle huwelik aan. Hoekom? Dit is tot behoud van jou huwelik en dit hou die duiwel weg. Kom ons bid saam. Here, ons dankie vir ons liggame en dat U ons kosbaar gemaak het en kosbaar gemaak het vir mekaar om 'n begeerte na mekaar te kan hê. Ek bid vir ons dooie en amper opgebreekte huwelike vanoggend. Wil U nie help dat die lig van die waarheid van U woord ook inslag in ons mense sy huwelike vind nie. Ek vra dit in Jesus naam. Amen.